dalk die Moervallei? Weet julle dalk wie daar sal bly? Thuis in sy moehuisie, daar is hy. 'n Vriend soos min en 'n held daarby, dit is Moomin. 'n Liewe love Moomin. Weet julle wat die tyd is hier? Vernader skuif vir 'n avontuur. Wie laat ons kraai van pure plesier vir 'n storie van sy nuutste gier? Dit is Moomin. 'n Liewe love Moomin. Dit is Moomin. 'n Liewe love Moomin. Dit is Moomin. 'n Liewe love Moomin. Moo mama moo papa moo my my my. Boe boe en snip snap en stinkie daarby. Almal bly saam in die Moervallei, saam met Moomin. Moo mama moo papa moo my my my. Boe boe en snip snap en stinkie daarby. Almal bly saam in die Moervallei, saam met Moomin. Moo mama moo papa moo my my my. Boe boe en snip snap en stinkie daarby. Almal bly saam in die Moervallei. Dit is so 'n mooi dag dat Moepapa nie op sy werk kan konsentreer nie. Nou gaan stap hy maar 'n entjie. Goeiemôre Dr. Wethals. Môre sê my ou vriend, Hoe lyk dit? Het jy 'n nuwe plant of 'n ding gekry? 'n nuwe plant? Nee wat, ek het al die hele Moervallei deursoek. Ek ken al die plante wat hier rondgroei. Jy ken die plante soos ek die mense ken. Hier bly nie 'n enkele mens in die vallei wat ek nie ken nie. Ja, ons weet beslis waarvan ons praat. Ek dink dis tyd vir 'n koppie tee. Hm? Hoe lyk dit? Kom jy saam? Is dit nie Moomin en my nie? Lyk so ja. Skande Moepapa, hulle loer so waar in ander mense se werf in. Ag nee, wat, daar bly niemand daar nie. Kom ons gaan hoor waarna kyk hulle. En toe Moomin, waarna kyk julle twee so? Hallo pappa. Hierdie arme huis staan al jare lank leeg. Nee, hy het nou mense ingetrek. Laat ek ook kyk. Ons aarde. Kyk net hoe netjies is hulle. Daar's 3 kinders, miskien sal hulle by ons kan kom speel. Ek wonder, hulle lyk vir my te soet vir julle klomp. Ek wens ek kon hulle van naderby bekyk. Ek ook. Maar hoe gaan ons dit regkry? Hulle sit daar asof hulle spulpop is. Jy's reg. Ons sal maar net binne toe moet gaan. Maar hoe gaan ons dit regkry? Ons kan tog nie net instap en sê dag sê hier is ons nie. Ek weet wat, gaan in en sê vir hulle julle wil 'n koppie suiker by hulle kom leen. Nooit. Ons kan darm nie by vreemde mense suiker gaan leen nie. Wag, ek het 'n plan. Sal jy vir my jou vergrootglas leen asseblief? Natuurlik sal ek. Hier is hy. Hou julle duime vas. Wat gaan my pa nou doen? Luister, julle moet nou net tjoepstil vir my hier sit en wag. Ongelukkig sal my plan glad nie werk as julle drie saam met my daar wil ingaan nie. Goed, maar ek wens net ek het geweet wat pa se plan is. Weet julle, as pappa nie vir ons wil sê wat hy doen nie, is hy altyd besig met 'n slim ding. Kyk hoe loop hy. Mamma, kyk, hier loop iemand in ons tuin rond. Goeie genade, meneer, wat op aarde soek jy op jou knie in my tuin? Ai, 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 ai. Nee, daar was nog nooit mense wat hier gebly het nie. Miskien was daar nie, maar van nou af bly ons hier. Ag, ek is vreeslik jammer mevrou, ek sou nooit ingekom het as ek geweet het dat hier nou mense ingetrek het nie. So en nu, mag ek vra wat kom soek jy hier by ons? O, ek doen navorsing na mure se verkeersstelsels. Het mure dan verkeersstelsels? O ja, dis wonderlik om te sien hoe hulle rigting sal inslaan en vir hulle self begin 'n paaie bou. Ongelukkig is hulle nie nou hierso nie, maar dit is waar hulle hoofpad gewoonlik altyd deurloop. Ek is jammer, maar ek sien nie 'n pad hier nie. Wel, jy sien 'n mens moet 'n kennersoog hê. Die soort van ding sien 'n mens maar moeilik raak. Hi mevrou, ek is werklik ongeskik. Ek het my nog nie aan u en die familie voorgestel nie. Aangename kennis en welkom hier by ons. Ons bly baie naby aan u sien. Ek is u naaste buurman, meneer Moe. Ag, ek glo dit nie. U moet moe pappa wees. Ja, u is heeltemal reg. Dis wonderlik dat u geweet het ek is moe, pappa. As ek mag vra, mevrou, hoe het dit so gou geraai? Wel, ek het dit geraai omdat ons gehoor het dat die moe gesin baie interessant en half anders as die res van ons is. Nou, toe nou mevrou, dis lekker om dit te hoor. As ek mag vra, u is mevrou? Punt in die wind. Huisvrou en moeder. Lekker om u te ontmoet, mevrou Punt in die Wind. As julle my vra, sal ek vir julle sê pappa het nou vir ons nuwe vriende gemaak. 'n Verwelkomingspartytjie. Net so, mamma. Toe ons het so lanklaas 'n partytjie hier rondgehou. Ja, dis waar. Ag pappa, jy het altyd sulke wonderlike slim idees. Nee, maar wat gaan ons dan doen? Ons moet iets spesiaals doen om hulle hier welkom te laat voel. Toe julle moet almal aan 'n plan dink vir hierdie verwelkomingspartytjie. Pappa moenie oor die kinders bekommerd wees nie. Ek sal vir ons 'n lekker speletjie uitdink. Mooi skoot, Moomin. En wat van jou, dokter Wetals? Ek sal ook help, ja. Ek sal 'n vuurwerkvertoning vir hulle gee. Ja, en ek sal vir ons 'n spul blomme in die huis sit. Dokter, sal jy omgee as ek van die blomme hier rondpluk? Nooit nie. Sê vir my watter soort jy wil hê, dan help ek jou pluk. Daai drie nuwe kinders gaan gek wees hieroor. As hulle nie weghardloop as hulle dit sien nie. Daai spul moes is baie snaaks. Julle moet ekstra soet wees, beloof vir mamma. Ons beloof, mamma. Moomin, gaan sit gou vir mamma die bordjie eetgoed op die tafel, kindjie. Goed, ma. So jong, ek raak dan nou lus. Jy raak nie aan die kos nie, snifs af. Ag man, net enetjie. Sies man, as jy mag gaan ek vir my ook een vat. Kom. Wag vir my, ek gaan saam. Hi julle, maak gou julle. Hier kom julle gaste al aan. Hulle is al amper hier by die hoek. Maak gou. Goeiste, ag kom help my gou met die blomme, asseblief tog julle. Wat dink jy, sal ons die vuurwerkvertoning nou gee of later? Nee, kom ons bære dit liewer vir later, dit is so spesiaal. Net voor hulle loop is dit jou beurt. Welkom hier by ons, liewe mevrou. Dankie, dit was vriendelik van u om ons te nooi, mevrou Moeman. En dis ons plesier. Kom in en maak u tuis. Dis almal so vreeslik gaaf. Baie dankie, mevrou. 'n Blomme welkom in Moevallei. Blomblare, sis. Hi mamma, kyk hoe lê die blare nou sommer hier op die vloer. Ons wou graag roosblare gestrooi het, maar toe kry ons nie. Maar dis darm ook mooi, is dit nie? Seker. Maar dit gaan die vloer vlek. Ag, toe maar wat mevrou. Kan ek ons kinders aan u voorstel? Hulle lyk dan glad nie na mekaar nie. Ja wel, eintlik is net Moomin seker ons eie kind. Maar die ander is net so spesiaal. Ek is seker julle sal lekker met hulle speel, kinders. My kinders hou nie van speel nie. Hulle doen liewer huiswerk of so nie sit hulle chopstil en lees. Ons aarde mevrou Punt in die Wind, is jy seker? Absoluut. Kom ons gaan binne, dan drink ons ietsie. Julle kan choopstil sit en kyk hoe speel die ander kinders. Vee eers die stoele af voor julle sit. Ja, ons sal, mamma. Stap maar binne mevrou, of is daar iets vir die pla? Ek verkyk my aan die meubels. Oef! Sê nou eers vir my, is dit regtig waar dat julle nie van speel hou nie? Ja. Ag, kom aan, ons het 'n wonderlike glymasjien. Probeer dit net een keer. Nee, wat dankie. Ek wil ook nie dankie. Nee, baie dankie julle, maar ek wil ook nie. Julle bedoel julle wil so waar nie speel nie? Mm. Hulle sê nee, dankie. Wel, ouens, nou moet hulle seker maar kyk. Wow! Dis ons Moomin wat so lekker lag. En dit was my klein Mymy en Snipsnaf. Ek moet sê jou kinders is darm regtig baie stil, mevrou. Dis waar, soet kinders word gesien en nie gehoor nie, mevrou. O aarde, dit was een van myne. En dit was nog een. Toe maar mevrou, dit lyk my hulle geniet hulle gate uit. Ontspan en kry vir u 'n koekie. Dis baie spesiale koekies. My meel het opgeraak. Toe maak ek dit sonder meel. Toe maar wat, elkeen sal 'n beurt kry. O, dis lekker. Ek gaan dit ook probeer. Ek lyk nie julle een vir een. O, wag, wag. Ek wil weer gaan. O aarde, red my kinders. Hou onmiddellik op. Julle sal seer kry, hoor julle my? My beurt, jy het nou net gegaan. Ag nee, Wat gaan julle? Julle kry nie weer op daai ding nie, is dit duidelik? Pas op! Oh, ekskuus tog tannie. Duidelik hier. Hou op. Julle gaan verskriklik seer kry. Mevrou, ontspan. Ek het medisyne vir elke ou kneusplekkie en vir elke skraapplekkie. Ek is bevrees jy's 'n slegte ma. Toe julle ouens gaan. Hoor julle my nie? Hou onmiddellik op. Moe papa, het lyk my dis nou die regte tyd om die klappers te skiet. Nee, kom. Ek wil onmiddellik loop. Absoluut barbaars. Ek kan nie glo wat ek gesien het nie, maar ek is gewaarsku dat die moes maar snaaks is. Ons sit nie weer ons voete hier nie. En nou meneer, wat maak jy nou met die goed? Net vir julle gee ek 'n vuurwerkvertoning. Vuurwerke? Dis reg. Kyk net hoe mooi is dit. Ek het dit spesiaal vir julle gemaak. Oei, ons sien mekaar gou weer. Miskien môre. Definitief nie. Mevrou Punt in die Wind het nie lekker gekuier nie, né? Nee, sy het nie, maar haar kinders het lekker gekuier. Ek dink is vreeslik jammer dat sy nie self op ons glymasjien geklim het nie. Dan sou sy mos vreeslik lekker gekuier het. Groot mense sal nooit op ons glymasjien klim nie. Hulle sal bang wees dat hulle vir ons verspot sal lyk. En nou? O, eintjie tog. Papa, O, kinders, ek is vreeslik jammer ek het julle glymasjien gebreek, maar moenie bekommerd wees nie. Ek sal hom vir julle regmaak. Wat het gebeur, my ou man? Ag, mamma, die kinders se speletjie het vir my so lekker gelyk. Toe probeer ek, maar toe val ek ongelukkig. En nou, as jy nou vir my so staan en kyk, my vrou, toe maar, ek sal dit heel maak en sterker maak die keer. Wat sê julle daarvan, kinders? Dan kan mamma ook afgly, né? dankie dat pa hom vir ons reggemaak het. Maar pa moet net onthou, ons wil hom ook gebruik. Natuurlik, my kind. Mamma moet nou eers uitgaan. Sit chop stil en leer tot ma terugkom. Kan ons in die tuin sit? Ag ja, seker maar. Ja, Mamma, sê nou iemand wat met ons speel? jy praat seker van die moegespuis. Niemand praat weer 'n woord met daai spul moes nie. Hulle is verskriklik stout en vreeslik lawaaierig ook. Sê vir ons, waartoe gaan mamma nou, mamma? Ek gaan vir ons 'n ander huis soek. Ek wil so vinnig as moontlik wegtrek van die moespul af. Hier is mevrou Punt in die Wind. Goeiemiddag mevrou Punt in die Wind. Bly weg van my kinders af. Hoor julle my? Goed mevrou, ons sal, maar dis jammer want ons wou graag saam met hulle gaan speel het. Ag, wat ouens, kom ons gaan speel. Ai, julle wag vir my. Oei! Mooi skoot, Moomin. Ja! Mamma, tog. Help my julle. Nee, wat man, ons kan jou nie nou meer help nie. Ja, het lyk my so. En kyk net al die krokodille wat vir my lê en wag. Help! Dis jammer daai ander drie kan nie saam speel nie, né? Hulle ma is darm kwaai, né? Miskien hoef hulle maar nie te weet as hulle saam met ons speel. Nee, wat daar het hulle jou nou opgevreet, ou snipsnaap? Nonsens, ek het die krokodil doodgeskop toe ek op hom val. Die ander vlug nou en ek swem wal toe. Ek dink dan die hele tyd jy kan nie swem nie. Ag man, my los my uit. Hey, kyk daar. Is dit nie daai kinders nie? Hoekom kom speel hulle nie by ons nie? Seker oor hulle ma gesê het hulle mag nie. Dis 'n regte ou moeilike vrou daai. Kyk daar. Wat sien jy? Hi julle. Dag sê daar. Hoekom speel julle nie met Moem en hulle nie? Ons dink hulle wil nie met ons speel nie. Eintlik het ons ma gesê ons mag nie met hulle speel nie. Wat dink jy sê stinkie vir die punt in die winters? Dis seker vreeslik vervelig in daai tuin van julle, né? Dit is ja, ons wil ook 'n bietjie hier buite kom speel. Ek sê julle wat, gaan saam met my en dan gaan wys ek vir julle die lekkerste speelplek wat hier rond is. Regtig waar? Regtig waar. Hoekom sal ek nou vir julle jok? Dis 'n bietjie ver, ja, maar dis regtig lekker. Julle sal sien ek jok nie. Dis in elk geval nie baie lekker by Deelboom nie. Jy kan dit weer sê. Lyk dit vir jou ook of Moem en hulle nie met ons wil speel nie, hè? Hulle kom haal ons nie. Ja, natuurlik as hulle saam met julle wou speel, sou hulle so gesê het. Hoe lyk dit gaan julle saam met my? Ek wonder wat sê stinkie nou alles vir die punt in die windkinders. Sien julle, hier is die wonderlike plek waarvan ek julle vertel het. 'n Ou vat nou aan daai tou en dan swaai jy tot aan die ander kant en dan swaai jy weer terug die kant toe. O, dis lekker. Dis wonderlik. Ek was nog nooit by so 'n plek nie. Hi, dis diep hier af. Ag, nonsens man, as dit nie so diep was nie, sou dit nie so lekker gewees het nie. Jy is mos nie 'n ou bangbroek nie. Ja, maar is die ander wel nie 'n bietjie hoër as die een nie? Ja, hy is, maar as jy aan die ander kant kom, dan trek jy jou bene net 'n bietjie op. Toe nou julle ouens, wie gaan eers? Wag, ek het 'n plan. Hoekom gaan julle nie al drie saam nie? Al drie saam. Ja, dan hoef jy nie bang te wees nie en dis mos 'n lang tou die. Saam klink gevaarlik. Nou goed, swaai dan alleenig as jy nie lus is om saam met hulle te gaan nie. Dis eintlik lekkerder as jy alleen gaan. Kan jy dit alleenig doen? Natuurlik kan ek. Ek swaai amper elke dag. Ek doen dit amper my hele lewe lank. Tussen ons gesê, ek is die beste swaaier in die vallei. Nou ja, wys dan Nou eers wat? vir ons hoe doen 'n ou dit. Hier's Moemen. Nooit geweet jy so goed met 'n tou nie, Stinkie. Ek weet julle het ook nie daarvan geweet nie. Jy sê jy kom swaai amper elke dag hierso. Amper elke dag. Wie jy wat, Stinkie? As ek nie geweet het jy het dit al so baie gedoen nie, sou ek wraggies gedink het 'n mens kan dit nie doen nie en is dit gevaarlik. Wys vir ons toe. As jy gaan, sal ek ook. Toe nou man, kom aan, swaai nou. Dit sal ongeskik wees. Jy kan eers gaan. Ek weet nie hoe nie, jy moet my eers wys. Ons wil almal graag by jou leer. Wat is dit, Stinkie? Hoe lyk dit my jy het dit self nog nooit gedoen nie? Natuurlik het ek al. Ek is net nie nou lus nie. Toe nou, kom aan man. Ons het nog nie een gesien hoe doen jy dit nie. Wys, ons af jou hande klap. Toe, wat sê julle? Is julle ook lus om te sien hoe swaai Stinkie hieroor? Goed, ons bied vir julle Stinkie. Wonderlike dapper Stinkie. Die wonderlike Stinkie sonder 'n bang haar op sy kop. Toe nou, swaai nou, ons wag vir jou, o dapper held. Swaai nou, swaai nou, swaai nou. Jy het gesê jy doen dit amper elke dag, jou lewe lank, nee, Stinkie. Ja, maar die tou het gekrimp of iets. Help! Sien julle nou hoe vreeslik gevaarlik dit is? Niemand kan dit doen nie, Stinkie, en jy het dit baie goed geweet. Is nie. Kom speel saam met ons, julle. Ons is baie versigtig. En swaai jy maar lekker, Stinkie. Speel maar jy eers Tarzan vir so lank as wat jy wil. Nee, wag, julle kan my nie hier los nie. Wag, julle, dit is onregverdig. Help my. Daar is hy. Julle kan my hier los nie. O, man. Mevrou Punt en die Wind se kinders het lekkerder gespeel as ooit tevore. Tata, julle sien julle môre. Ja, sien jou, Moomin. Tot môre, Moomin. Tata, Moomin. Mooi bly, 'n lekker slaap. Ah, daar's julle my kinders. Ai, waar loop julle rond? Mamma het gesê julle moet by die huis bly. Hoekom luister julle nie? Ons is by Moomin. Het hy julle ontvoer, daai soute kind? Nee, hy het ons nie eintlik ontvoer nie. Eintlik het hy ons Dit maak nie meer saak nie, want ons gaan trek ver weg van die stoute moegespuis af. Ag, trek ons regtig. Ja, ver van die vallei af. Ons kan nie hier bly nie. Ons is te ordentlik vir die spul hierso. Wat is nou verkeerd, my engeltjies? Ag asseblief mamma, ons wil nie trek nie mamma. Wat? Ons wil met Moomin hulle speel. Wat? Ons wil graag hier bly asseblief mamma. Asseblief ma, ons wil hier bly. Asseblief toe. Moomin, jy is so lekker stof. Ons wil nie Ons wil trek hier nie bly, ma. asseblief. Nou, ek julle probeer leer het hoe vreeslik stof is. Ag nee. Ek het al geleer, my liewe vrou, kinders kry maar altyd hulle sin. En so het mevrou Punt in die Wind en haar drie kinders toe maar vir altyd in Moevallei gebly. Nou ja, dis fluit fluit en die storie is uit, klein Moomin. Maar ek kom gou weer terug, want ons sien daarna uit, klein Moomin. Deur in die wêreld gaan maak ons 'n draai, woeps op 'n pultjie, ons speelblik as paai, klein Moomin. Moomin. Gou gou het jy in ons harte gekruip, klein Moomin. 'n Redder van ieder en elk in die knyp, klein Moomin. Jy's ons vriend en ons held, ons gaan waar jy gaan, deur dik en dun volg ons jou selfs na die maan, klein Moomin.